Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Die lewe het 'n manier om jou gedagtes weg te trek van vandag af. Dit trek jou weg van vandag af deur bekommerd te wees oor môre of deur spyt te wees oor gister. Maar Jesus wil ons altyd terugbring na een plek. Die enigste plek waar jy jou geloof werklik kan uitleef. En dit is nou. Vandag. Hebreërs 11 vers 1 sê vir ons: Die geloof dan is 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop. Geloof is egter nie uitgestelde hoop of net iets in ons verre verbeelding nie. Nee, dit is vertroue in God te midde van wat jy nou in die gesig staar. Die meeste mense leef 'n lewe waar hulle vasgevang is tussen twee dinge. Die een is gister en die ander een is eendag. Gister waar hulle nog vashou aan die mislukkings, pyn en spyt van die verlede, of eendag wat altyd verandering in die toekoms beloof, maar nooit geloof vir vandag vereis nie. Om tussen hierdie twee dinge te leef, maak jou kragteloos. Jesus het nooit van ons gevra om gister te dra nie. En hy het ons nooit môre gewaarborg nie. Hy het jou vandag gegee. Een van die bekendste skrifgedeeltes in die Bybel is Jesaja 43 vers 19 wat sê: Kyk, ek gaan iets nuuts maak. Nou sal dit uitsprei. God sê hy gaan iets nuuts doen. Nou sal dit uitsprei. Die wonderwerk begin wanneer geloof sê nou. Dit is wanneer kettinge begin breek, wanneer perspektief verander en wanneer dinge in plek begin kom. Baie mense se getuienisse bewys dit. Mense wat jare gewag het vir 'n deurbraak, het uiteindelik redding, genesing of herstel ontvang die oomblik toe hulle opgehou het om te sê eendag en begin het om te sê nou. Nou is waar God jou ontmoet. Sy woord is steeds waar. Hy doen steeds nuwe dinge en dit spruit nou uit. Here, help my om op te hou om in gister te leef en om nie my geloof in eendag te probeer sit nie. Maak my oë oop om te sien wat U nou in my lewe wil doen. Versterk my geloof en help my om U in hierdie oomblik te vertrou. In Jesus naam bid ek dit. Amen.